Goeiemôre. Dis winter. Ja, ons voel dit aan ons lywe. Maar die somer is op pad. Ons weet dit uit ervaring uit. Seisoene wissel. Dis maar hoe die natuur werk. Die werklikheid waarin ons lewe het ook seisoene. Partykeer is dit warm, partykeer is dit koud. Partykeer is dit donker, partykeer is dit lig. Ja, ons lag en ons huil. Dis hoe die lewe werk. Dat seisoene wissel is vas. Daar is absoluut niks wat ons daaraan kan doen nie. Maar hoe jy kies om daarop te reageer is in jou hande. In Johannes 1 staan daar: in die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Ja, die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Dat daar lig in duisternis is, daaraan kan jy niks doen nie. Maar hoe jy jou lig en jou duisternis hanteer, is in jou hande. God nooi jou om in die lig te kom staan wat nie uitgedoof kan word nie. Kom ons bid saam. Here, die koue sit in ons bene en die donker maak ons bang. Help ons om u warmte in die koue te ervaar en om in u lig te lewe waar die duisternis ons nie kan uitdoof nie. Amen. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle teenwoordigheid.